Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 10 vers 13 in die tweede gedeelte, God is getrou. Nou hier is 3 woorde wat jy aan kan vashou wanneer jou wêreld in duie stort. God is getrou. Goed soos jou werk, jou beleggings en selfs jou gesondheid is alles net sand. Goed wat maklik kan vergaan. Maar God se getrouheid is 'n soliede rots. Hy is getrou aan jou waar jy jouself ook al bevind. Om op God se getrouheid te fokus, weerhou 'n mens daarvan om moed op te gee. Dink gou vir 'n oomblik aan die volgende en wees 100% eerlik met jouself. Was God nie al meer goed vir jou in jou lewe as wat jy vir hom was nie? Was hy nie al meer getrou aan jou as wat jy aan hom was nie? 2 Timoteus 2 vers 13 sê, as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Wanneer God vir jou geskenk gee, vat hy dit nie terug nie. Wanneer hy 'n belofte aan jou maak, verbreek hy dit nie. Jy sê, maar ek het al so baie foute gemaak in my lewe. Kan ek werklik verwag dat God my sal help? Ja, want selfs al is ons soms ontrou, hy bly getrou. Voordat God jou verlos en jou sy kind gemaak het, het hy al reeds geweet van al die foute wat jy in jou lewe sou maak. Daar is een ding wat 'n mens nooit moet vergeet nie, en dit is, jou foute mag jou dalk buite God se wil plaas, maar dit sal jou nooit buite God se bereik plaas nie. Selfs toe Abraham gesterf het, het God sy belofte aan hom onthou en sy kinders deur die geslagte heen geseën. Hoekom is dit belangrik om te weet? Want wanneer jy God se getrouheid in jou lewe begin raak sien, moedig dit jou aan om ook aan hom getrou te wees. Here, U is getrou in alles wat U doen. Vergewe my vir die kere wat ek U bevraagteken, oor my omstandighede kla of my rug op U draai. Help my om getrou aan U te wees, soos wat U getrou aan my is. In Jesus naam bid ek dit.